Goeiedag aan my belydenisklas. Ek wil graag vanoggend 'n bietjie met julle gesels oor die nagmaal. In die eerste plek moet ons dan eers verstaan wat is 'n sakrament. Dis die eerste en die belangrike ding. 'N sakrament binne ons verstaan daarvan is iets wat die Here Jesus self ingestel het. In die Bybel lees ons daarvan. Hy sê byvoorbeeld, gaan dan uit en doop die mense in my naam. En as hy die nagmaal instel, dan sê hy, doen dit tot my gedagtenis, soveel totdat ek weer terugkeer. So, hy het dit self gedoen en hy het 'n opdrag daarvoor gegee. In die gereformeerde tradisie, waarvan ons deel is, het ons net twee sakramente, die doop en die nagmaal. Die Rooms-Katolieke het 7 en in die orthodoxe tradisie vind ons dat daar 3 sakramente is. Die sakrament is net tekens. Tekens waarvan? Van God se goedheid, sy genade teenoor ons, wat hy in Christus aan ons kom gee en kom vasmaak het in ons lewe. Die doop, want nie daaroor praat vanmôre nie, maar net om die dinge mooi heel te maak is, die doop is ons inlywing in die liggaam van Christus. Dis deur die doop dat ons deel word van die huisgesin van God, van die familie van God. Die nagmaal is in 'n sekere sin die voortdurende en voortgaande inblywing in die liggaam van Christus. Elke keer wat ons die brood en die wyn neem as tekens van die dood en die opstanding van Jesus, sê ons daarmee ook, ons is deel van die liggaam van die Here Jesus Christus. Die sakramente is bedoel om my geloof te voed en my geloof op te bou en my geloof in stand te hou. Sakramente is tekens van die beloftes van die goedheid van God. Elke keer as ek die sakrament gebruik het, sy dit die doop is of die nagmaal is, is ek besig om te onthou wat God aan my beloof het en dit vir myself toe te eien, daardie beloftes. Wanneer ek die nagmaal gebruik of die sakramente gebruik, is dit soos om God se regmerkie te ontvang, dat ek deel is van sy gesin op een of ander manier. Soos wat ek vroeër gesê het, is die nagmaal, ag die sakramente ingestel deur Jesus self. Ons lees daarvoor van byvoorbeeld in Matteus 28 en in 1 Korintiërs 11. Matteus 28 die doop, 1 Korintiërs 11 sien ons dat Jesus dit gedoen het. Maar ook in die evangelies aan die einde van Jesus se lewe, voor hy gekruisig word, stel hy die nagmaal in. En kan ons daarvan lees. Wanneer ons na die nagmaal meer spesifiek kyk, moet ons vir mekaar sê, dis 'n verbondenheidsmaaltyd. Op 'n manier, deur saam die wyn en die brood te geniet, te gebruik, word ons verbind aan mekaar, want ons almal doen dit,
en aan Christus. Christus, wie se liggaam dit is, word in die brood en die wyn gesimboliseer. Deurdat ons dit saam gebruik, sê ons dat ons saam een liggaam is, waarvan Christus die hoof is. So word ons elke keer weer vernuwe in ons verhouding ook met die Here Jesus en in ons verhouding met mekaar. Wat beteken die nagmaal? Watter betekenisse sou ons aan die nagmaal kon uit die nagmaal kon verstaan? Wel, heel eerste en eintlik ooglopend is dat dit 'n gedagtenis na 'n maaltyd is. Dit herinner ons in 'n sekere sin aan wat Christus vir ons aan die kruis gedoen het en dat hy opgestaan het uit die lewe, uit die dood. Dit verkondig ook in 'n sekere sin, elke keer wat ons dit gebruik, dan sê ons vir mekaar en sê ons vir die wêreld dat Jesus Christus gesterf het aan 'n kruis en opgestaan het uit die dood. Ons sien weer in 'n sekere sin wanneer ons die brood en die wyn neem, eet en drink, die hele lydensweg van Christus. Hoe hy na hierdie wêreld toe gekom het in die gestalte van 'n mens, klein babatjie gebore in 'n krib. Ons sien in 'n sekere sin elke tree wat hy deur Palestina geloop het en met mense interaksie gehad het en ons sien in 'n sekere sin hoe hy Jerusalem ingaan, hoe hulle hom eers vereer as die komende koning en later uitroep, kruisig hom, kruisig hom, kruisig hom en hy aan 'n kruis sterf en opstaan uit die dood. Ons onthou dit elke keer as ons die nagmaal gebruik. Dis ook 'n waarborg, liewe vriende. Ja, anders as 'n waarborg wat jy met 'n motorkar kry of met 'n item wat jy gaan koop, wat vir jou sê, as hierdie item breek, kan jy hom gaan vervang of hulle sal hom vir jou regmaak. Hierdie waarborg is 'n bietjie anders. Hierdie waarborg sê dat ons deel het aan die dood en die opstanding van die Here Jesus. Dis asof ons self voor God kom staan het. Self daar voor God se troon gestaan. Straf is vir ons sonde. Daar voor God se troon self gesterf het soos Christus aan die kruis en opgewek is uit die dood. Dat ons self ons geregtigheid voor God verdien het. Natuurlik het ons nie, nee, ons het dit nie self gedoen nie. Jesus het dit in ons plek gedoen. En deur ons verbondenheid aan Christus in die doop, deel ons ook nou en het ons die waarborg dat ons ook nou, asof ons dit self gedoen het, die nuwe lewe in Christus. Die sekerheid daarvan dat ons die nuwe lewe in Christus het, hang nie af van hoe ek daaroor voel nie. My gevoelens wissel mos en dan voel ek so en dan voel ek weer anders. Die Here self bevestig dat ek en jy
voor God as versoende, vergeefde, regverdige kinders van ons staan op grond van Jesus Christus. En wanneer ons die brood en die wyn neem, daardie tekens is Jesus se manier om self te bevestig dat dit wat hy vir ons gedoen het aan die kruis, ons sin ook is. Die derde betekenis is dat ons gemeenskap het. Gemeenskap is 'n woord om te sê, ons staan in 'n verhouding met. 'N intieme, naby verhouding. 'N verhouding met die Here self, maar ook met mekaar. Die nagmaal help ons om met Christus hierdie verhouding te hê en om uiteindelik voor hom te lewe. En dit word deur die Heilige Gees in word die lewende Christus by ons teenwoordig. Dis die Heilige Gees wat ons oortuig daarvan dat ons in Christus se teenwoordigheid is, dat ons in 'n verhouding met hom is en in 'n verhouding met hom leef elke dag. Dit is ook die Heilige Gees wat ons met mekaar verbind, sodat ons een liggaam is, waarvan Christus die hoof van die liggaam is. En ek wil hê julle moet daaraan dink dat dit 'n liggaam is, 'n kop, 'n nek, 'n skouer, 'n liggaam, voete, hande, bene, whatever dit mag wees. Saam is ons dit alles. Die brood gebruik ons as 'n teken, maar die brood is saamgestel, gebak uit 'n klomp koringkorrels wat fyn gemaal is, sodat 'n brood gebak kan word. Een brood gebak kan word. Wyn is geperst uit 'n klomp druiwekorrels om uiteindelik 'n beker wyn te maak. Net so, liewe vriende, al is ons baie, is ons een liggaam deur die dood en die opstanding van Christus. Die volgende betekenis is dat ons 'n toekomsverwagting het. Die heilige nagmaal bring vir ons hoop, is ons hoop. Ons het 'n toekomsverwagting dat die Here met ons is. Ons kyk vorentoe ook wanneer ons die nagmaal gebruik na die wederkoms van die Here Jesus. Ons weet elke keer as ons die brood neem en die wyn drink dat Jesus weer kom. En ons verkondig ook met die nagmaal elke keer dat Christus dood is. Verkondig ons dat Christus doodgemaak is totdat hy weer kom. Nie bedoelende dat hy tot dan dood is nie, maar dat hy eens doodgemaak is, maar dat hy lewe en dat hy weer terugkom. En ons verlang daarna wanneer ons die nagmaal gebruik. Ons sug in 'n sekere sin daarna en ons verwag dat hy weer kom. Wanneer hy weer kom, maak hy alles nuut. Maak hy alles wat verkeerd is reg. Maak hy heel wat stikkend is. Daarom is dit ook 'n vreugdefees. Die nagmaal.
Alhoewel dit in die teken staan van die dood en die kruisiging en die lyding van Christus, my liewe vriende, is dit met hoop en met vreugde dat ons die nagmaal vier. Ons ervaar die nagmaal as 'n bruilofsmaaltyd, waar 'n jong man en 'n jong vrou en is ken julle mos, vir mekaar sê hulle is lief vir mekaar, hulle gaan vir ewig saam met mekaar lewe. So is die nagmaal 'n bruilofsmaaltyd van die lam en ervaar ons die vreugde van om in 'n verhouding met die Here te wees. Die nagmaalsviering is in 'n sekere sin so 'n stukkie hemel op aarde. Elke keer as ons die nagmaal gebruik, breek die hemel deur hier tussen ons en hier by ons. Hier op aarde met al sy gebrokenheid. Daarom is dit ook 'n dankbaarheidsfees. En wil ons, wanneer ons van die nagmaal af wegloop, die wêreld in, 'n nuwe lewe gaan leef. 'n Lewe wat getuig daarvan dat ons die hoop het dat Christus weer kom, 'n lewe wat getuig daarvan dat ons aan mekaar verbind is en dat ons mekaar as medegelowiges eer en respekteer en dat Jesus die eerste plek in ons lewe inneem. Daarom het ons ook verantwoordelikhede. Ons het die verantwoordelikheid om te leef as verloste mense. Dit beteken ons hou op met die sonde. Ons sit dit agter ons. Ons leef as vergeefd, as mense wat vergewe is deur Christus. As mense wat nie meer waarop die sonde nie meer hou vas op ons het nie. Ons leef bewustelik. Bewustelik in die sin dat ons weet, ons leef in God se teenwoordigheid. Hy sien alles. Elke keuse wat ons maak, elke woord wat ons spreek, elke gedagte wat ons dink, ken hy. Ons leef in gehoorsaamheid aan hom. Ons doen wat hy van ons vra. Ons doen dit met verantwoordelikheid en met verantwoordbaarheid. Verantwoordelikheid beteken ek tree reg op. Verantwoordbaarheid beteken, ek stel my oop daaraan, dat ander my tot verantwoordelikheid kan roep. Dat ander vir my kan uitwys, daar waar ek die pad byste raak, en reg moet maak in my lewe. Julle kan hoor, verhoudinge is baie belangrik. Die onderlinge verhoudinge tussen Christene is belangrik. Ons kan nie loop en sleg praat van mekaar nie. Ons kan nie die hele tyd van mekaar skinder nie. Ons kan nie mekaar indoen in besigheid nie. Ons kan nie een of ander slegte ding teenoor mekaar die hele tyd doen nie. Dit sou wees om die liggaam van Christus te misken. Dit sou wees om 'n streep te trek deur alles wat God in die nagmaal aan ons beloof en wat die nagmaal beteken. Ek hoop hierdie videoetjie help jou om so 'n bietjie beter te verstaan waaroor die nagmaal gaan, wat die nagmaal is. Ek het 2 vrae vir julle. Ek wil graag hê julle moet 1 Korintiërs 11 vers 17 tot 34 gaan lees. En dan wil ek vir jou vra om 'n kort opstelletjie te skryf. Wat leer Paulus ons hier oor die regte of verkeerde gebruik van die nagmaal? Tweedens, wat beteken die nagmaal vir jouself persoon? Baie dankie. En mag julle 'n pragtige dag hê.
mag die Here julle ryklik seën. En voorberei op die oomblik wat julle ook in die geloof sal opstaan en vir die gemeente sal sê, ons is deel van hierdie gemeente. Ons bely saam met julle ons geloof in die Here Jesus Christus. Tot ziens.